Goeiemôre. Dankie dat jy moeite doen om tyd te maak om saam met God te wees. Ek dink is die Gees van die Here wat ook binnen in jou hart werk om op te staan en moeite te doen om by God uit te kom. En ek dink baie keer moet jy net 'n stoel vat in 'n vertrek of in jou kamer of waar jy ook al is en net 'n oomblik stil raak met die Here sodat jy die stem van die Here kan hoor. Jy geloof kan bou, dat jy met die Here kan praat, en in hierdie tyd dat jy eerlik kan wees. Nou wat ons vanmôre gaan doen in hierdie week, en vandag is die eerste sessie, is ek wil saam met jou Bybel lees. So kry jou Bybel, ons gaan saam Bybel lees, ek gaan oor 'n stukkie praat, en dan gaan ons net musiek speel, sodat jy net 'n oomblik stil saam met die Here kan wees. En ek dink is baie belangrik, sodat jy net die stem van die Here kan hoor, en jy eerlik met God kan wees. So kry jou Bybel reg, ek lees jy die 83 vertaling uit, Afrikaanse Bybel, dis vir my baie lekker Bybel, en op die einde van die dag gebruik God se woord en mense word gehelp daardeur. So Psalm 42, eerstens wat ons sê van die gedeelte is, dat ons is nie 100% seker wie die Psalm geskryf het nie. Die meeste ouens aanvaar dit is Dawid toe hy gevlug het vir Absalom wat die psalm geskryf het en dit vir die Leviete geskryf en met die Leviete dit voor vir die Leviete gelees het. So kom ons lees hierso en hierdie week wil ek met jou praat oor depressie, om down te wees, om af te wees. Nou as jy dan dink selfs Gods manne soos Dawid, soos Petrus, soos Elia, Jona was down gewees en dan leer die Here ons hoe om dit te kan hanteer. So kom ons lees hierso. Hy sê vir die koorleier 'n gedig van die Koragiete. Hy sê soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U o God. Ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en voor U verskyn? Dag en nag is ek in trane. Want sonder ophou, sê hulle vir my, en waar is jou God nou? As ek my lewe voor my laat verbygaan, dan dink ek daaraan hoe ek opgetrek het na die woonplek van God, voor 'n skare uit na sy huis toe geloop het, met gejuig en lofsang, 'n skare wat fees vier. Dan sê vers 6, hy sê, waarom is ek so in vertwyfeling, en waarom kerm ek so vertrou op God? Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing, hy is my helper en my God. Uit my vertwyfeling roep ek na U, hier van die Jordaangebied, van die Horemberg, van die Kleinberg af, waar die waters teen mekaar raas en die waterstrome bruis. U het golf na golf oor my laat slaan. Tog sal die Here weer op 'n dag sy trou laat blyk, en ek sal selfs in die nag 'n lied vir God sing, 'n gebed tot God van my lewe. Ek wil vir God sê, my rots, waarom het U my vergeet? Waarom moet ek gebuk gaan onder die smaad van die vyand? Dit sny deur my hele wese as my teenstanders my spot en dag na dag vir my sê, en waar is jou God nou? Vers 12. Waarom is ek so in vertwyfeling? En waarom karm ek so? Vertrou op God, ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing, hy is my helper en my God. Nou ons gaan in die week ook Psalm 43 lees. Die eerste ding wat ek wil sê is, dat met Dawid het daar omstandighede gebeur wat hy nie gekies het nie. Dis die tyd wat Dawid gevlug het vir Absalom en hy is eintlik uit die stad uitgeban en hy moes gaan wegkruip en nou is hy down as gevolg van sy omstandighede. So die eerste ding wat jy vandag moet doen en hierdie week moet doen is, dat jy moet erken teenoor jouself en teenoor God, dat jy down is, dat jy depressief is. Jy moet dit raak sien in jou lewe en jouself konfronteer met die vraag maar, hoekom is ek van vertwyfeling? Hoekom voel ek soos ek voel? Nou, daar's tekens dat jy depressief is. Ek dink een van die eerste tekens dat jy emosioneel in 'n gat is. Nou baie keer sal Christene dink dis ongeloof en ek moet net geloof hê. Maar dalk moet jy jouself erken emosioneel voel ek of ek in 'n put sit. En dit niks met sonde te doen nie. Dis hoe jy voel. Dawid skryf, hy sê dag en nag dan huil ek.
En dis iemand wat depressief is, hy is heilig. Hy voel in sy hart, al heil hy dalk nie fysisk nie, maar hier in sy hart voel hy dat ek wil heil. Op sy gezig kan jy sien, hy is down. Daar is nie een smile nie, dis nie, hy voel opgewonde nie. Hy voel hy wil heil. Een ander teken is baie keer, jy het nie een eetlus nie. Emotioneel voel jy uitgeput. Hierdie vers 7, uit my vertwijfeling roep ek na u hier van die Jordaangebied. Dan lees ons selfs in Jona, dat Jona hier die skrif aanhaal. Hy sê, ek roep na het uit my vertwijfeling, ek roep. Ander teken is, dat jy is nie lus om iets te begin nie. Jy is nie lus om na een plek toe te gaan nie. Jy is nie lus om bykie uit te kom nie. Jy wil eindelijk maar net daar op een plek sit, en baie keer, dan leg jy maar net daar voor die televisie. In die einde van die dag, dan sê vir jouself maar, eindelijk, wat het ek gedoen vandag? Ek het eindelijk niks gedoen nie. En dan moet jy besef, omdat jy daar depressief is. Fysisk het jy daar hoofpijn. Fysisk is jou bene seer. Dis wat David hier skryf. Hy sê, ek het pijn, jy het hoofpijn. Ek voel, jy het een gevoel van angst, een gevoel van wanhoop, een gevoel van verwerping. Selfs David skryf, hy sê, Here, hoekom het jy my verwerp? Here, waar is jy? Here, as ek terugdink, iemand wat depressief is, sit die hele tyd met sy gedagtes, hy sit die hele tyd en terugdink, hy het hierdie gevoel van, hy is verlate, hy het baie keer een skuldgevoel, een moegheid, hy sikkel om te concentreer, jy weet, ek wil nou Bybel lees, net een rikkie, dan wil ek nie meer nie, sikkel met slaaploosheid, en dan die hartseer, hy het selfs gedagtes van selfmoord. Nou, hoekom sê ek al hierdie goed vir jou? Want jy moet vandag herken. Ek wil hê vanmôre, moet jy 'n oomblik gaan sit en net na jouself kyk en vra, waarom voel ek so? Waarom is ek so? Dalk voel jy nie so nie. Maar dan kan jy iemand anders te help. Weet jy, hierdie gevoel is baie keer 'n rooi lig. Soos as jy in jou kar ry en daar gaan 'n enjin liggie aan daar op jou dashboard, dan weet jy, daar is fout. Ergens sê jou kar vir jou, daar is fout, maar jy ignoreer het en jy bly net ry, dan gaan jy groot skade aanrig. Jy moet gaan stop en vir jouself erken en teenoor die Here erken, maar ek is bietjie down. Ek voel nie gelukkig nie, ek is nie op 'n lekker plek nie. En ek dink, baie keer kan jy dit dalk sien by jou vrou of by jou kinders of by iemand rondom jou sien, dalk by jou werksmense, en jy besef, maar hierdie persoon is nie op 'n goeie plek nie. So al wat ek wil hê jy vandag moet doen is, daar waar jy nou stil raak, ons gaan nou 'n liedjie speel, bietjie musiek speel, raak jy stil en jy sê, maar hoe dink ek, hoe voel ek? Het ek hierdie gevoel van, ek is lus van niks nie, nie het lus nie, ek sukkel om te slaap, hoe voel ek? Kom ek praat net daaroor, met myself, met die Here daaroor, vat dalk 'n papier, gaan skryf neer hoe ek voel. Wat is my emosies, wat het ek gedoen? En die oomblik as jy nou self kom, self kyk, dan is dit soos 'n in jy kap wat jy oopmaak, en jy begin die fout te soek. So is al wat ek wil hê jy vandag moet doen. En hierdie week gaan ons dan verder daaroor praat, hoe jy daar uit kan kom, en wat David gedoen het. Net daar waar jy sit, kan ek saam met jou bid. Jesus, dankie dat jy met ons praat. Dankie dat ons jy stem kan hoor, en dankie dat jy ons wil help. Jy wil nie hê, ons moet sukkel nie. Jy wil ons help. Dankie dat ons tyd saam met jy kan spandeer, en dankie dat jy met ons ook tyd wil hê, en dankie dat jy met ons is. Ek bid nou vir elkeen wat jy na my luister, dat jy hulle sal help, dat jy hulle sal moed gee, dat jy hulle sal krag gee, en Heilige Gees, openbaar vir hulle wat fout is, openbaar vir hulle hoe hulle voel. Hulle dink dalk net hulle is alright, hulle dink hulle is op 'n goeie plek, maar dat hulle self net sal ondersoek en seker maak, hulle is op 'n goeie plek. Dankie vir die vrede wat oor ons is. Dankie vir die liefde. Amen. Sien jou môre oggend.